Ek groet u. Kom ons lees van Lukas 11 vers 2. En hy sê vir hulle: Wanneer julle bid, sê Onse Vader wat in die hemele is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied soos in die hemel, net so ook op die aarde. Wat beteken die woorde, laat U wil geskied soos in die hemel, net so ook op die aarde? Kom ons kyk wat sê Jesaja 46 vers 9. Dink aan die dinge wat tevore was van ouds af, dat ek God is en daar is geen ander nie. Ek is God en daar is niemand soos ek nie. Wat van die begin af verkondig die einde en van die voortyd af wat nog nie gebeur het nie. Wat sê my raad sal bestaan en al wat my behaag sal ek doen. God sê van die begin af verkondig hy die einde. En hy sê vir Jeremia in Jeremia 1 vers 5, voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Voordat jy in die liggaam uit voortgekom het, het ek jou geheilig. En God sê van jou en van my in Psalm 130 vers 139 vers 16. U oë het my ongevormde klomp gesien en in die boek is hulle almal opgeskryf, daar dat alles bepaal was toe nog geen een van hulle daar was nie. God sê hy het die land aan Abraham se nageslag gegee, lank na voordat daar 'n nageslag was. En dit was toe alreeds in God se gedagte, Genesis 15 vers 18. Op die dag het die Here met Abraham 'n verbond gesluit en gesê, aan jou nageslag gee ek hierdie land. Die Engelse vertaling sê, I have given it to you. Hy het reeds dit gegee. God sê ook vir Abraham dat hy vader van baie nasies sal wees, jare voordat hy erfgenaam gehad het. Romeine 4 vers 17. Ek het jou 'n vader van baie nasies gemaak. Prediker 3 vers 14 sê, ek het ingesien dat alles wat God doen vir ewig sal bestaan. Daar kan niks bygevoeg en daar kan niks van weggeneem word nie. En God het dit so gemaak dat hulle moet vrees voor sy aangesig. Alles wat is, was al reeds, en wat sal wees, was al reeds. En God soek weer op wat verbygegaan het. Die hele skepping wat ons vandag ken, was voor die grondlegging reeds in God se gedagte. En dit wat nog gaan kom, is ook al reeds lankal in sy gedagte. En niks sal tot stand kom wat hy nie lank reeds vooraf bepaal het nie. Daarom kan ons met vrymoedigheid sê, laat U wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Want ons weet dat God het soveel mooi en goeie dinge vir sy kinders in sy gedagte. En dit sal binnekort in ons lewe manifesteer. Mag die Here u seën. Amen.